Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ek glo jy groei saam met my in die ontkieming van die saad in jou lewe, die potensiaal in jou lewe, dat ek en jy alles word wat God gesê het. Ek en jy kan word. Ons het gister gekyk na die element water wat 'n saad nodig het. En ons het sê daai water is kennis, nê? Nee, aanhoudende kennis wat jy in moet kry sodat die saad swel, ontkiem, pop en begin groei. Konstant water nodig, reën nodig, né? Nee? Ons het sê daai water is kennis. Maar ons het ook gesê daai water is die Heilige Gees. En hoor hierdie belofte wat die Here sê in Jesaja 44 vers 3. Hy sê: "Want ek sal water uitgiet op dorre aarde, waterstrome op droë grond." En wat sê hy? "Ek sal my Gees uitgiet op jou nageslag en my seën op jou nakomelinge. Hulle sal groei tussen gras soos rivierwilgers langs waterstrome." Mens, God se droom vir jou en my lewe is groei, seën, sukses, invloed, verskil maak. En hy sê, hoe gaan dit gebeur? Ek gaan my Gees op jou laat reën. Daai water is wat die groei bring. En hier is die belofte. So wat moet ek en jy doen? Ek en jy moet net kom en sê: "Here, hier is ek. Reën op my." Elke oggend in jou stilte tyd sê jy: "Here, hier's die saadjie. Ek is die saadjie. Kennis lees ek, bid ek, kry ek in, maar die reën, Here, U gee dit. Heilige Gees, kom salf my vandag. Nie salf my vandag om pastoor te wees nie, salf my vandag om 'n besigheidsman te wees. Salf my vandag om 'n goeie ma te wees. Salf my vandag om 'n goeie vriendin of vriend te wees vir iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan. Salf my vandag met hierdie geestelike krag om 'n verskil te maak met my lewe." En die Here sal. Hy het hierdie belofte gegee. "Ek sal die water stuur, die reën stuur, die seën stuur. Dis my Gees." Kom ek bid dit vir jou vir vandag. Hemelse Vader, baie dankie dat die Heilige Gees nou reën, Here. Here, deur hierdie Facebook blad, YouTube channel, wat ook al, Here, dit reën op harte en mense. En die saad ontkiem en die saad swel en mense het drome en hulle gee hulle lewens tot eer van U. Dankie daarvoor, Here. Kom Heilige Gees. Kom reën op ons. Kom verander ons harte. Ons gee onsself nou. Ons maak onsself oop en ons drink in dit wat U vir ons gee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.